Lig op verhoudings. Martie van Wyk, ons verhoudingsspesialis. Kom ons hoor wat sê sy. Hallo Willem, hallo luisteraar. Martie, jy's 'n pastorale beraader. Dis reg. Gewoonlik is beraader mos half 'n man. Hoekom is jy nou in die manswêreld? Of is beraders mans en vrouens? Nee, verseker mans en vrouens. Ja. Ja, ek het nou altyd gevoel 'n behoefte in my hart om mense gesond te sien en mense gelukkig te sien en heel te sien. En die Here het 'n baie lang pad met my gestap. Ek dink dit was die droom in my hart vandat ek 'n jong kind was. En dit het eers op 'n later ouderdom vir my moontlik geword. En ek kan ook verstaan hoekom. So ja, ek voel dat dit my roeping is en tussen my en die Here het hy dit al soveel keer vir my bevestig. En dit is so 'n lekker plek om te wees, om 'n verskil te kan maak in mense se lewens en te kan sien hoe hulle gesond word en heel word en hoe hulle die Here vind in sommige gevalle. Ja. Hoe beleef jy 'n vroue wees in kom ons sê in die nuwe Suid-Afrika vandag? Ja, ek dink nie, dit is altyd so maklik nie. Ek dink tye verander en dinge verander soos wat die tye verander, maar baie dinge is tog ook nie soveel anders nie. Dit maak dit vir onsself partykeer moeiliker as wat dit is. Dink jy die meeste mans is onbillik teenoor vrouens? Ek sou nie sê die meeste nie. Daar is 'n element. Ja. Maar ek dink daar's ook baie goeie mans daar buite wat baie goed is vir vrouens. Ja. En ek dink regtig nie ons is in kompetisie met mans nie. Ek is nie 'n vreeslike feminis nie. Ja. Ek dink net ons is verskillend en ons vul mekaar aan. Om 'n vrou te kan wees is vir my 'n besondere voorreg. En ek dink daar is kwaliteite aan vrou wees wat net uniek is aan vrou wees. Kom ons praat 'n bietjie net oor jou berading vir 'n oomblik. Is jou kliënte meer vrouens, mans? Wat? Dis vir my maklik. Dit hang af wat die kliënt verkies. Partykeer verkies vrouens om met 'n vrou te gesels, dan is ek baie beskikbaar daarvoor. Maar ek het ook al gekry dat mans 'n slegte ervaring miskien gehad het met 'n man of 'n vaderfiguur en ook verkies om met 'n vrou te praat. Maar dis vir my baie lekker om met vrouens te werk. Ek dink 'n vrou verstaan 'n vrou se hart. 'n Vroulike persoon verstaan hulle makliker. Jou roeping is om mense gesond te sien. Dis reg. Ja. Beskryf gesond bietjie vir my. Wat is jou siening? Nie 'n vreeslike definisie nie, maar wat dink jy is gesond? Hoe sal jy gesond beskryf? Ja, Willem, in my wêreld is gesondheid maar meer geestelik of emosioneel. Ons lewe in so 'n gebroke wêreld wat 'n mens so kan platslaan met kere. En dit is so lekker om saam met iemand 'n stukkie van hulle pad te kan stap, om te kan sien hoe hulle weer opstaan, hoe hulle weer emosioneel genesing kry, hoe hulle miskien geestelike genesing kry. Dis maar in my wêreld op daardie vlak. En partykeer dan maak die dinge in die lewe ons so seer dat ons sukkel om aan te beweeg. En dan het mens nodig om met iemand te kan gesels en dis vir my lekker om iemand se hand te kan vat en om te kan sien hoe hulle aanbeweeg en weer kan heel word. Is heel word, gesond word, bedoelende om by die Here uit te kom? Is dit wat vir jou gesondheid beteken? 'n Groot deel van dit as 'n pastorale beraader het maar 'n geestelike kant, ja. Ons as Christene weet dat ons genesing van die Here afkom, maar ons werk ook soms met mense wat nie gelowige mense is nie. Gesond word het ook baie te doen met die manier wat 'n mens dink. Partykeer verval 'n mens net in 'n groep wat baie destruktief is in die manier wat mens dink. Ek is ook behalwe vir 'n pastorader 'n life coach, ekskuus vir die Engelse woord. Ja. En lewensafrigter. Ja. En op daardie manier het ons ook baie tegnieke wat ons mense help wat die brein aanbetref om hulle denke weer reg te kry en om beter te kan dink. Help 'n mens ook partykeer om dinge te kan oorkom en vas te kan staan in die lewe. Maar ek dink dis ook 'n Christelike beginsel, al sê ons dit nie so reguit nie, want die Bybel leer ons ook dat ons denke moet vasvang en dat alles begin by ons denke. En dat ons denke vernuwe moet word. Waar is dit Romeine 10? Absoluut. Nee. So luisteraars, jy luister saam met my Willem Lombard hier na Martie van Wyk, beraader, lewensafrigter. Ja, nou sien met Martie self, ons gaan dit nog weer later sê, in kontak wil kom, is dit maklik. Martie@ligoplig.co.za. Nou vandag wil ek vra vir Martie dat sy vir ons 'n deel lees uit soos 'n verwerking eintlik uit Spreuke 31. So Martie,
Lees vir ons daai gedeelte, die verwerking daarvan. Dankie Willem, dis spesiaal uit die boodskap en dit vir al die vroue wat luister. En miskien kan ons later so 'n bietjie verder oor dit gesels. Ja, ons gaan, ja. Dis Spreuke 31 vers 10, 25 tot 31. Wie 'n goeie vrou het, het iemand wat baie kosbaar is. Sy is baie meer werd as die duurste juwele. Sy is geestelik sterk en tree altyd waardig op. Vir die toekoms is sy nie bang nie. Haar wyse woorde help ander om reg te leef. Sy het goeie raad vir 'n gelukkige lewe. Sy is in volle beheer van haar huishouding. Luiheid ken sy nie. Haar kinders is so dankbaar vir so 'n ma. Haar man oorlaai haar met komplimente. In hierdie lewe is daar baie goeie vroue, maar hierdie vrou oortref almal. Mooiheid bedrieg, skoonheid vergaan, maar 'n vrou wat die Here liefhet, moet jy vir altyd koester. Eer haar vir wat sy doen. Almal sal haar lof besing. Dankie Martie, ja, dit is natuurlik uit die boodskap en dit is uit Spreuke 31. Ons gaan nou nog meer daaroor praat. Ons gaan so 'n bietjie Martie met sy musiek inwerk. Martie, dis reg so, nee. Bietjie meer vroulik, 'n bietjie meer anders daar so. Luister ons daar na 'n liedjie van jou. Is daar iets spesiaal oor die lied? Willem, ek het op hierdie liedjie afgekom. Die liedjie se naam is As Vrou en ek sal vreeslik graag wil hê jy moet dit vir ons speel. As jy reg is, kom ons luister nou eers daarna. Dis reg. Goed. Martie, jy gaan met ons oor hierdie selfde gedeelte so 'n bietjie deel van 'n vrou. Ons ken die gedeelte uit Spreuke van die vrou wat jy nou gelees het. Is dit nog van toepassing vandag op ons? Ja, Willem, ek dink as ons na die Spreuke vrou kyk, dan moet ons altyd onthou dat 'n vrou wees gaan baie minder oor wat ons doen, maar meer oor wie God sê ons is. 'n Vrou het soms so baie rolle wat sy vertolk. Van ma wees, 'n vrou vir haar man wees, sy's 'n werknemer miskien, 'n vriendin, sy's heel waarskynlik elke dag 'n sjofeur en elke dag 'n kok. En dit gaan so dat sy soms so uitgeput wonder of sy dit regtig maak. Leef ek regtig dit waarvoor God my geroep het om te leef, want ek het net al hierdie baie dinge wat ek moet doen. En ons raak dikwels onseker oor wie ons is, en word ook so maklik beïnvloed deur die wêreld se verwagtinge van wat die wêreld vir ons voorskryf 'n vrou moet wees, of wat die wêreld vir ons voorskryf hoe 'n moeder moet wees. En dan vergelyk ons onsself so maklik met elke ander vrou wat ons teekom, en neem so kennis van alles wat sy is, en dan vergelyk ons onsself met alles wat sy is en ek nie is nie. En is juis in daardie oomblik dat ek myself moet herfokus, deur te kyk of ek eerstens vir God eer en verheerlik, deur werklik te omhels wie hy my gemaak het om te wees, en om dan ook te ondersoek of ek doen waarvoor hy my geroep het. Ons lees in Spreuke 31 vers 10 tot 12, ek lees nou maar uit die 83 vertaling. 'n Knap vrou is baie werd, baie meer as edelstene. Haar man steun op haar en pluk die vrugte van haar werk. Sy bring vir hom net voordeel, nie nadeel nie, haar hele lewe lank. So ons kan onsself maklik afvra, hoe lyk die Spreuke 31 vrou in vandag se lewe? En ek verstaan ook dat ons elkeen verskillend sal lyk, veral in die verskillende seisoene van die lewe waarin ons elkeen is. En ek glo ook dat ons dikwels wanopvattings het van hoe hierdie vrou veronderstel is om te lyk. Maar iets wat ek verseker weet, is dat dit met 'n goddelike vrou minder gaan oor wat sy doen en meer gaan oor wie God sê sy is. En dat dit ook haar gedrag sal bepaal. So die Spreuke 31 vrou is een van die bekendste vroue in die Bybel, en ons neem dus aan dat sy 'n goeie voorbeeld is vir ons as vrouens om na te kyk. Wat ons sien in die Spreuke 31 vrou, is 'n paar goed wat sy nie was nie. Sy was nie 'n vrou wat net haar eie huis en met haar eie kinders gewerk het nie. Sy was 'n bietjie weier as dit. Sy het ook nie stil gebly as sy opinie gehad het nie. Sy was nie swak en passief in haar voorkoms nie. En sy het haarself nie daarvan weerhou om haar stempel op die wêreld af te druk nie. So as ons 'n vrou lyk Bybelse vrou wees, dan beskryf Spreuke 31 'n deegsame vrou vir ons baie goed. En ek wil net hê ons moet so oomblik kyk na vers 13 tot 25.
Sy maak wol en vlas bymekaar en geniet dit om dit te verwerk. Sy is soos die handelskepe, sy bring die kos van ver af in. Sy staan op as dit nog nag is en maak kos vir haar huisgesin. Ook haar slavinne kry hulle deel. Sy oorweeg die waarde van 'n stuk grond en koop dit. Sy sit dit onder wingerd met geld wat sy self verdien het. Sy pak die werk aan met krag. Haar hande staan vir niks verkeerd nie. Sy stel vas of die wind goed is. Haar lamp bly heelnag brand. Sy werk met die spinwiel. Haar hande bly besig met die weefstoel. Sy het 'n oop hand vir die armes. Sy is vrygewig teenoor die behoeftiges. Sy is gerus oor haar huisgesin as dit sneeu. Hulle dra almal warm klere. Sy maak self vir haar dekens en sy dra self klere van linne en wol. Haar man is welbekend by die stadspoort, waar hy saam met die leiers beraadslaag. Sy maak klere en verkoop dit. Sy lewer gordels aan die handelaars. Alles aan haar spreek van 'n sterk en edel persoonlikheid. Sy ken geen kommer oor die toekoms nie. Nou, as ek mag eerlik wees, en ek dink baie vrouens sal met my hieroor saamstem, voel ek baie meer oorweldig as wat ek reeds is in vandag se lewe, as ek oor hierdie knap vrou lees. Sy was net die teenoorgestelde van alles wat ons dikwels gelei word om te glo. 'n goddelike vrou, wat 'n goddelike vrou in die 21ste eeu moet wees. Die Spreuke 31 vrou was 'n ongelooflike dapper vrou, wat in 'n kultuur geleef het waar vrouens nie altyd bereik het waarna hulle gestreef het nie. Soos wat ons in die vorige weke gesê het, kyk ons na die oorspronklike plan van vrou wees, en ek glo dit is ook handig om te kyk na die Bybelse vrou se voorbeeld, maar om dit goed te verstaan, sodat ons werklik kan vreugde vind in wie die Here ons geroep het om te wees as vrou. Ons moet weet wat die plan was, sodat ons kan weet in watter rigting om te beweeg. En dan net die laaste paar versies, as sy praat, is dit met wysheid. As sy leiding gee, is dit met liefde. Sy hou goeie toesig oor haar huishouding, lui is sy nie. Haar kinders prys haar man bewonder haar. Daar is baie knap vrouens, maar jy oortref hulle almal. Uiterlike skoonheid hou nie, 'n mooi voorkoms is nie alles nie. As sy die Here dien, dan verdien 'n vrou om geprys te word. Gee haar wat haar toekom vir alles wat sy doen. Laat haar werk haar roem wees in die stadspoorte. So ek wonder hoe baie van julle wat nou luister, het net soos ek vir jare lank hierdie skrifgedeelte vermy, omdat ek ook gevoel het dat as ek enigstens soos sy wil wees, dan sal ek nou moet ophou om ooit weer te slaap, of ek sal nooit weer tyd mors deur te eet nie, of ek sal nooit weer my mond kan oopmaak nie. En Willem, dit is vir my so lekker, ek het 'n interessante manier gekry om na hierdie gedeelte te kyk en hierdie gedeelte te verstaan, en dit was vir my so lekker om te leer by hierdie wonderlike vrou. Ek het 'n boek gelees van Dr. Tony Evans en sy dogter Crystal Evans Hurst. Die boek se naam is Kingdom Women, en hulle het dit vir my duidelik gemaak. Ek het besef dat die Spreuke 31 vrou hierdie eienskappe het, omdat sy regtig 'n vrou was wat sterk was, intelligent was, sy was bekwaam, sy was vrygewig, sy was vindingryk, sy was doeltreffend, en sy was geesvervuld. En ongelukkig maak ons die groot fout as vroue vandag. Ons streef daarna om al hierdie dinge ten alle tye te probeer wees. En dit laat ons altyd voel asof ons misluk, en asof ons nie goed genoeg is nie. Maar as mens dit prakties maak, is dit moontlik om die roeping van die Spreuke 31 vrou te vervul, maar die eienskappe wat sy vir ons uitwys en wat ons nastreef, hoef nie almal gelyktydig vervul te word nie. Wat ons as Christen vroue sal agterkom oor hierdie vrou, is dat baie van hierdie karaktereienskappe kry ons eers wanneer ons daarna streef om soos Christus te word. So dit is 'n proses wat oor 'n leeftyd kom. En in die boek Kingdom Women stel Dr. Evans en sy dogter Crystal dit so mooi in hedendaagse terme, dat dit nie so onbereikbaar voel soos wanneer dit voel as ons die gedeelte in die Bybel lees nie. En hulle het in 'n paar punte die Spreuke 31 vrou in alledaagse taal vir ons geskryf, en ek wil dit net gou met julle deel. Hulle het dit uiteengesit in die volgende: sy het haar man vereer en gerespekteer.
Sy het haar gesin gevoed en geklee met die gesondste en die beste wat sy kon bekostig. Sy het haar vaardighede in 'n persoonlike onderneming belê. Sy het wys en vriendelik met ander gepraat. Sy het haarself mooi gemaak en mooi aangetrek en sy het die armes gehelp. Iets in hierdie manier, hoe hulle dit so lys in ons alledaagse manier van praat, vereenvoudig dit vir my. So dit neem 'n bietjie van die skuldgevoelens en die skaamte weg, omdat ons voel ons kan nie opweeg teen hierdie vrou wat so agter die spinwiel sit, of al die goeders wat so onbereikbaar klink nie. En dit neem die verwarring weg, om te probeer weet wat die verwagting is in vandag se taal. So, hulle het dit eintlik so mooi vir ons uiteengesit. En as ons hierdie gedeeltes 'n bietjie beter verstaan, kan ons onsself so 'n bietjie meer genade gee as dit kom by 'n goddelike vrou, want dit voel vir ons 'n bietjie meer bereikbaar. So hierdie vrou van Spreuke is eintlik soos baie kere soos wat God liefde beskryf. Dis goddelike liefde. Hy beskryf dit eintlik op die volmaakte manier, nê? Nee. Dis reg. Maar dis nie wat ons kan wees nie. Ons kan net fasette daarvan by tye wees. Is dit wat jy sê? Dit is so, dit is goed wat mense na streef. En ons kan dit nie ten volle ten alle tye wees nie. Ons moet nie so hard op onsself wees nie. Ons is almal mense wat streef om soos Christus te lyk. Ja, ek moet dit nou seker op my lig sê, maar party van daai goed werklik waar van my vrou en party is sekerlik meer waar en meer kere waar, nê. Nee. Verseker. Ek moet sê, as ek oor party wil kommentaar lewer, sal ek dit nie hier in die openbaar doen nie, so ek sal daarvan deeglik weerhou. Martie, voor ons nou weer praat, kom ons luister nou nog 'n lied. Het jy nog 'n lied daar wat jy wil hê ons moet na luister? Ek het nog 'n lied wat vir my baie mooi is. Willem, die lied se naam is Uit klip gekap. Klip gekap. En ek sien dit is Corlia Botha. Is uitgekap in klip en steen, haar pyn, haar seer, word die gebare en beheer, en stade maar seker, leer sy die trane keer. Gee my net 'n rede, bring my hart sy vrede, wys my net die plan hier, wees my lig in donker, weet ek sal weer opstaan, 'n vrou kan baie vat, want sy klip gekap. En daar jy geskeur my hart hier uit my sy, geen hoop, geen droom, my siel saam met jou vernieuw, en stade maar seker, maak die jare my weer heel. Gee my net 'n rede, bring my hart sy vrede, wys my net die pad hier, wees my lig in donker, ek weet ek sal weer opstaan, 'n vrou kan baie vat.
wysheid klaar. Lig op lig hier op Maluti FM 97.1. Martie van Wyk saam met my. Ek is Willem Lombard. Sy's 'n beraader, lewensafrigter. As jy bedreig voel of raad wil hê. Martie, ons gaan nou weer praat oor Spreuke se vrou. Maar ek wil jou tussentyd net vra. Daar's baie keer 'n vraag of vrouens nie ontneem word of onregverdig behandel word in die werkplek wat ook al. Is dit hoe dit bedoel was om te wees? Dat vrouens moet alles kan doen wat mans kan doen. Al die plekke kan wees. Min kere hoor ons dat mans moet alles doen wat vrouens doen, want ons weet daar's 'n klomp goed wat ons nie kan doen nie. Dit moet ons sommer seker ruiterlik erken, maar wat gebeur hier? Wat sien ons nie raak nie? Mense is partykeer 'n bietjie bang om op tone te trap, want weet ons baie vrouens wat baie sterk voel, 'n vrou kan enigiets doen wat 'n man kan doen, en ek dink dit gaan nie eintlik regtig daaroor nie. Ek dink wat belangriker is, die heel belangrikste ding as ons praat oor mans en vrouens, is dat ons moet onthou dat ons eerder as vrou in 'n komplementerende posisie teenoor 'n man is as 'n kompeterende. Dit is nie 'n kwessie van daar's 'n kompetisie tussen mans en vrouens nie. Ek dink ons verloor baie keer die mooi wees van vrou wees, die uniekheid van vrou wees. Ja, daar's baie dinge wat vrouens net so goed as mans kan doen en mans net so goed as vrouens. Maar ons moet baie versigtig wees dat dit nie 'n kompetisie is nie. Dit is komplementerend. Dink jy daar is 'n stuk kompetisie daarin? Daar's baie keer 'n kompetisie daarin, maar dis wanneer dit ongesond begin word. Dit kan seker in 'n mate gesond ook wees. Ek dink aan 'n werksituasie. As daar goeie is wat vrouens kan doen net so goed as mans, hoekom dan nie? Maar ek dink tog daar is wat vroulikheid en manlikheid aanbetref sekere eienskappe waarmee ons geskape is wat verskillend is. 'n Man se bou en die krag wat hy in sy spiere en sy lyf het is net anders as 'n vrou se. En ek dink as mens nou baie veralgemeen, dan kan 'n mens sê 'n vrou is oor die algemeen baie beter met verhoudingsbou miskien en 'n tuiste skep. Daar's goeie wat van nature kom vir 'n vrou wat bietjie moeiliker inspanning is vir 'n man. Ja, so ek dink net ons hoef dit nie 'n kompetisie te maak nie. Ek dink ook ons hoef ook nie die mooi van vrou wees en die mooi van man wees te verloor nie. Ek dink ons kan net eienskappe wat eie is aan 'n vrou koester en weer bly wees oor dit en dit weer vier. Die uniekheid daarvan. Maar jy was besig om vir ons te vertel uit Spreuke en ek het jou nou eintlik onderbreek. So, ons praat oor hedendagse. Hoe pas ons eintlik daai gedeelte van Spreuke 31 vandag toe, nê? Dis reg, want ons wil graag na die Spreuke 31 vrou kyk as 'n voorbeeld, maar ons vra baie keer vir onsself af, maar hoe lyk dit in vandag se lewe? Want as ons oor haar lees in die Bybel, dan maak die dinge wat sy gedoen het nie eers vir ons sin nie. Dit klink net vir ons gaan nooit weer slaap of eet of wat ook al nie, want sy is baie besig. Haar lamp brand reg deur die nag. So ek dink 'n groot probleem is, ons het gedurende 'n vyand wat ons herinner aan wat ons nie is nie, eerder aan alles wat ons is. Ons is geneig om die leuns van die vyand te glo, en ons vergelyk onsself altyd so met ander, en ons sukkel om te voldoen aan die verwagtinge wat die samelewing vir ons partykeer stel. So, dis nie altyd maklik om te fokus op vrou wees nie, en dit kan miskien help om te onthou dat die meeste vrouens in die Bybel ook nie broos en stil was, soos wat mense dink 'n tipiese vrou behoort te wees nie. Dis glad nie so nie. Hulle was verbasend dapper, en hulle het gesê wat hulle dink, en hulle het 'n opinie gehad oor die kwessies van hulle dag. Hulle het ook hindernisse oorkom, en hulle teenkanting wat hulle gekry het hulle beveg. Daar's sulke mooi voorbeelde van sterk vroue wat ons in die Bybel sien. En hulle het daai hindernisse beveg deur sosiale norme te breek, en om standpunt in te neem vir die een waarna hulle geglo het, en dit is Jesus Christus. Hulle was nie vroue van stilte of swakheid of passiwiteit nie. Hulle het hulle gemeenskappe beïnvloed en hulle het self die rigting van belangrike sake verander. Hulle het groot invloed gehad. En net soos die vrou van Spreuke 31 word ons ook geroep om vroue met impak te wees. Ons word opgeroep om ons God gegewe sterkpunte en talente binne elke seisoen van ons lewe te gebruik, waar ons ook al oortuig is dat die Here ons roep om dit te gebruik.
En as dit nou is dat dit binne die huis is, dan moet ons sterk en moedig wees terwyl ons gesin bedien. En as dit is in 'n loopbaan, dan moet ons dit met ons hele hart nastreef. In beide van hierdie scenario's is ons nog steeds vroue van God wat ons roeping eenvoudig net op verskillende maniere uitleef. En ek wil vir elke vrou wat vandag luister aanmoedig om die voorbeeld van Spreuke 31 na te volg. Maar in vandag se terme kan dit dalk 'n bietjie anders klink. Dit kan dalk min of meer ietsiekies soos hierdie klink. Wees lief vir jou familie en eer hulle en waardeer hulle ongeag jou huidige seisoen of hoe jou roeping lyk. Bespreek die besluite oor jou roeping en wat jy voel jy in jou lewe moet doen en vind dan oplossings daarvoor en wees as 'n getroude of 'n ongetroude vrou 'n uitstekende vrou. Soos wat jy geroep is om te wees. En as jy regtig dapper wil wees, vra vir jou man hoe so iets spesifiek vir hom sou lyk. Hoe sou hy wou hê jy om dit aanvul om sy lewe vir hom makliker te maak of hoe sou dit vir hom lyk om goed in sy lewe te bring en nie kwaad nie. En vra vir die Here om jou blinde kolle in jou lewe vir jou uit te wys. Ons kan partykeer nie in ons eie lewe sien die goeders waarmee ons sukkel nie. En gaan voort om die Here te soek terwyl jy groei en ontwikkel in die vrou wat hy wil hê jy moet wees. Uiteindelik word jy geroep om God te verheerlik in alles wat jy doen, ook in jou rol as vrou, ook as hulp vir jou man met die roeping wat hy ook het om God te verheerlik. En eer die Here as vrou met jou gedagtes en met jou woorde en met jou optrede. En soek die Here en vra hom om hulp vir wat jy nodig het in elke besluit wat jy moet neem en elke aksie wat jy wil neem. En mag jy hom verheerlik in alles wat jy doen. En dit duidelik maak dat jy 'n navolger van Christus is, deur die liefde wat jy aan die mense rondom jou betoon. Wees getrou om jou lewe eendag op beslag te leef. En gee jouself die genade terwyl jy groei, moenie te hard wees op jouself nie, en ontwikkel tot jou eie weergawe van die Spreuke 31 vrou, wat ook al jou unieke omstandighede moet wees, of mag wees, in plaas daarvan om jou tyd te mors, om na almal en alles om jou te kyk, om die verwagtinge vir jou lewe te bepaal, dis nie nodig nie, en spandeer ons by die Here om stil te word en om op te kyk en te hoor wat hy vir jou wil hê. Vra die Here om jou op die regte pad te lei. Hy is getrou en hy het jou geskep vir 'n baie groter doel as wat jy miskien kan dink. Ek het nou luister nou met aandag hopelik, want ek moet nou luister wat die vrouens sê vandag, en ek hoop die mans luister. Maar ek wil vra, is hierdie kompetisie wat vrouens het partykeer, omdat hulle die fokus van die Here se standpunt oor 'n vrou verloor? En tweedens wil ek vra, is die kompetisie tussen vrouens, intervrouens, dalk erger as kompetisie met mans? Of gaan dit werklik oor dat vrouens met mans gelyk wil wees? Willem, ek dink ons raak soms so deurmekaar met wat die samelewing voorskryf. Dat ons onsself heeltyd afvra, is ek goed genoeg? Doen ek die regte dinge? Voldoen ek aan al die standaarde? En dan gaan soek ons die antwoord op verkeerde plekke. Ek dink ons vergelyk ons met mans, of ons vergelyk ons met ander vrouens, of as ons iets by iemand anders sien wat dalk lyk asof hulle 'n beter vrou is as wat ons is, dan voel ons leef nie op nie. In plaas daarvan dat ons na die Here se plan gaan kyk en gaan bly wees oor hoe hy my uniek gemaak het, en dat ek minder hard is op myself en vir myself sê, ek is nog op pad, daar's goed waarmee ek nog sukkel, ek hoef nie al hierdie dinge op een slag vir almal en alles te wees nie. So ek dink ja, ons moet nie onsself vergelyk op die verkeerde plekke en ons waarde gaan soek op die verkeerde plekke nie. Dit gaan in elk geval, soos ons in die begin gesê het, nie regtig oor dit wat ons doen nie, maar oor wie die Here sê ons is. En 'n vrou wat verstandig is, uit die Bybel uit, en ons hoor dit baie duidelik, 'n onverstandige man en 'n verstandige vrou. Ja, party vrouens wil dit hoor, en party wil dit sien, en party wil dit op 'n manier beleef. Martie, baie dankie, ons praat weer, maar tot volgende keer. Dan baie voorspoedige week, en mag jy geseënd wees, en goed en reg te kry, of te leef, want dis nie iets wat ons nalaat na die tyd nie, dis eintlik iets wat ons bou terwyl ons leef. Verseker, elke dag en elke ding wat ons doen. Baie dankie vir die geleentheid, Willem. Tot sien. Dankie, tot ziens. En dit was dan
Martie van Wyk.